Ons is besig om te gesels oor die vrug van die gees en ons het nou al 'n hele paar gedagtes gedeel rondom hierdie onderwerp en ons gaan vandag praat oor die derde vrug. Ons het die afgelope tyd gepraat oor die eerste vrug wat liefde is, wat ek glo die res alles in gelê is, maar sonder die liefde kan die ander nie operate nie. En dan het ons laasweek gekyk na vreugde en hoe ons vreugde in ons lewens moet hê en kan toepas in hierdie lewe, juis in hierdie te mekaar wêreld waarin ons onsself bevind. En vandag gaan ons kyk na die derde een en dit is vrede. Maar kom ons kyk net eers gou na ons sleutel teksvers, ons kern teksvers vir hierdie reeks en dit is Galasiërs 5 vers 22 tot 23 wat die volgende sê: maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So vandag kyk ons na vrede. Nou die mense van die Bybel en ek dink nog steeds van die Jode doen dit nog vandag is om mekaar te groet met die Hebreëse woord Shalom. En hierdie woord beteken vrede. Nou Shalom of te veel vrede staan in die Bybel vir alles wat God in sy verbond skenk, opvattende gesondheid na die liggaam, gees, vryheid, afwesigheid van angs, gebrek en 'n tevredenheid in die verhouding met God, met die mens en met die natuur. Maar nou in die Nuwe Testamentiese bedeling word daar baie gepraat van vrede, maar dit is nie dieselfde vrede as wat in die verbond voorkom. En alhoewel dit wat in die verbond voorkom het goed is en nog steeds goed is en daai elemente van daai die vrede van wat in die verbond voorkom nog steeds in die vrede van in die Nuwe Testamentiese bedeling voorkom, is hierdie vrede waarvan Paulus hulle en al hierdie ouens praat, 'n diepe liggende alomvattende vrede wat in ons lewens teenwoordig moet wees waaruit ons moet lewe. So dit is nie dieselfde vrede van die verbond nie. En God roep ons juis na hierdie vrede waarvan hierdie Nuwe Testamentiese skrywers van praat en waarvan uit ons moet leef en toepas in ons lewens. Ons is geroep om vrede lewende mense op aarde te wees. En ek het dit nou nie ingewerk het, maar laat my dink aan by die bergpredikasie waar Jesus ook praat oor vrede, dat ons vrede lewend moet wees. Maar hierdie vrede is ook nie 'n vrede wat die wêreld aan ons bied nie, of wat in die wêreld is nie. Want hierdie vrede wat in die wêreld is word van uit die natuur en vanuit die mens voortgebring. En ons weet dat hierdie vrede nie hou nie. Ons weet dat hierdie vrede meriete het wat 'n prys kos. En as hierdie prys nie betaal word of bygehou word nie, is daar nie so iets as vrede nie. En dis hoekom daar soveel oorloë is en konflik is tussen mense, alhoewel ons nou juis ook in 'n oorlog situasie is waarvan almal praat tussen Rusland en Oekraïne. Kom hierdie gedagte van vrede geweldig op in ons gemoedere. Want die hele wêreld roep gedurig na vrede, maar daar is nie vrede nie. Want die bron van vrede kom nie vanuit die regte plek uit nie, maar kom uit van die natuur van die mens. En ons weet dat die natuur van die mens hou nie. Ons weet dat die beloftes, die gedagtes van die mens rondom vrede hou nie. En daarom het ons iets dieper, standvastiger in ons lewens nodig, wat vrede bring. 'N vrede wat ons nie kan begryp of kan snap vanuit ons natuurlike menswees nie. Maar hoor wat sê die Bybel rondom dit. Paulus skryf in Filippense 4 vers 6 tot 7 die volgende.
wees oor niks besorg nie. Maar hy skryf oor die dinge wat ons nodig het en waar ons besorg is en wat ons beïnvloed in ons lewens. Nou sê hy, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hy sê hier iets baie belangrik oor die vrede. Die vrede van God, wat nie van die mens afkom nie, hierdie vrede sal julle hart en julle sinne bewaar. So met ander woorde, ons sal vrede ervaar, juist in die natuurlike lewe wat ek en jy leef, vanuit van dinge wat ons nodig het, ons verhoudings met mense, ons verhoudings jens rondom ons natuurlike hoedanigheid, hoe ons optree, met wie ons in aanraking kom. Maar dan praat hy van vrede wat ons ook moet hê. Is 'n vrede vanuit die hart uit. Dis 'n vrede wat verder gaan as om besorg te wees oor hierdie dinge wat in die wêreld en in die lewe is. Dis 'n vrede wat ons moet hê. Dis 'n vrede wat ons harte moet vul. Dis 'n vrede wat geproduseer word vanuit 'n plek van nie vanuit ons omstandighede of vanuit ons besittings wat ons het of vanuit die gevoel wat ons ervaar rondom ons en dit wat ons met mense en so voort het nie. En hierdie vrede word bewaar in Christus Jesus. Hy sê, so dit is 'n vrede vir die hart en dit is 'n vrede vir die verstand. Die sinne is die verstand. En ek glo die sinne gaan rondom dit wat ons ervaar, dit wat ons oor besorg is, wat ons dink oor, ons is bekommerd daaroor. Maar daar is al vrede, en dit is 'n vrede wat ons in Christus kry. Dit is 'n vrede wat hy vir ons gegee toe hy gesterf het aan die kruis. Dit is 'n vrede wat ons met God het. Wat die vrede wat ons gehad het met God, was versteur, was gebreek by die sondeval in die tuin van Eden. En Christus het hierdie vrede kom herstel tussen mens en God. En dit is die vrede wat in die hart is. En vanuit daardie vrede moet die vrede geproduseer word, dat die vrede vir die natuurlike na buitekant toe. So hierdie vrede is 'n innerlike vrede wat voortvloei uit die vertroue wat ons het op God. Dit is 'n vrede wat die Vader uitdeel, maar eintlik behoort dit net aan Jesus, want hy het hierdie vrede vir ons kom bewerk. Hy het hierdie vrede kom herstel. En daarom het ons Christus nodig in ons lewens om hierdie vrede te kan voortbring in ons lewens. Dis goed, roep God ons om met hierdie vrede in die wêreld te leef. Want hierdie vrede wat hy vir ons gee, wat voortkom vanuit Christus uit, is nie 'n vrede wat ons in hierdie wêreld het nie. Jesus sê op 'n kolf, julle sal nie vrede in hierdie wêreld hê nie, want sy vrede is heel iets anders as wat hierdie wêreld oor dink en beleef. Maar hierdie vrede wat hy wil hê ons moet hê, word voortgevloei vanuit die Gees van God af. Want ek kan dit nie uitleef nie. Daarom is dit 'n vrug van die Gees wat in my lewe moet kom, wat voortgevloei word deur die Gees in my lewe. En ek en jy moet hierdie vrede najaag. Ek en jy moet hierdie vrede toepas in ons lewens, sodat ons werklik waar ambassadeurs van God kan wees in hierdie wêreld waarin ons leef. Juist in hierdie wêreld wat vrede roep,
maar nie vrede ervaar in hulle lewens nie, want hulle het nie die ware vrede nie. En ek en jy moet aan hulle die ware vrede gee. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid, dat ons mense van vrede sal wees in 'n wêreld waar daar nie vrede is nie. Alhoewel hulle roep vrede, vrede, en al lyk dit of daar vrede is, maar daar is nie vrede nie, want dit is vanuit die mens. Roep u ons om goddelike vrede, waarlike shalom in hierdie wêreld uit te leef. En ons sê vir u baie dankie dat ons u ambassadeurs vir dit kan wees. Amen.